Met die hand, kan almal net vir my hand wys? Met die hand, nee, kan ek slaan of aanraak. Nou hier is 'n belangrike een, ons gaan 'n bietjie stil staan hierop en dit is miskien ook Matteus 5 vers 38 vers 39 sê julle het gehoor dat daar gesê is 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand, maar julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook 'n ander wang na hom toe. Nou hier's 'n gesindheid van nederigheid, hier is 'n gesindheid van om nie te vergeld nie, hier is 'n gesindheid om te sê, weet jy wat, ek kies om die mindere te wees ter wille van die evangelie. En dis wat Jesus hier vir die disippels leer. Nou om iemand dood te slaan, dis voor die hand liggend verkeerd. Stem julle saam? En ons is dankbaar dat dit 'n ingebore reël is of jy Jood, Griek, slaaf, vry of jy heiden, Griek, gelowig, maak nie saak nie. Almal het basies daai ons weer is verkeerd om iemand se lewe sonder rede te neem. Maar wie van julle was al baie kwaad? Wie van julle was al so kwaad dat jy iemand dood wens? Moenie nou julle hande. Oh, okay, daar's te laat. Sê as jy dood gaan vandag sal ek nie eens op jou begrafnis wees nie. En daai is net so goed as om moord te pleeg. Nou, as ek nou vra, wie van julle wat nou vanoggend hier sit het nog nooit fisies iemand doodgemaak nie? Steek op die hande. Ek wil nou kyk wie steek nie hulle hande op nie. Hou net 'n oomblik op. Daar gaan nou nuwe hande op, like soos Mexican wave. Okay, so ek kan voel. Okay, 'n paar van julle sê op 'n tegniese punt ek was in die weermag gewees. Ons praat nie daarvan nie. Maar ek kan voel meeste van julle het nou nog nie iemand gaan fisies doodmaak nie. Ek hoop meeste van julle het dit nie gedoen nie. Anderste is ek dalk in die moeilikheid en voel ek 'n bietjie bedreig vanoggend. So ek sal maar maak asof dit so is. So, maar met my hande, nê, kan ek op baie maniere doodmaak sonder om iemand se lewe te neem. En hier sou dit wys. Ek kan met 'n handgebaar kan ek iemand verwerp. So hoor jy, ek praat nie met jou nie. Ek wil niks met jou te doen nie. Los my net uit. Wie van julle het al so 'n hand gekry? Nê? Nee? Wie van julle was al geklap? Wie van julle was al geklap waar daar haat in is? Nie geklap nie, oom. waar daar haat in is. Wie van julle was al so geklap? Al was dit nie 'n harde klap nie, net 'n wegklap. En in die oë sien jy die veragting. Ongelukkig is daar 'n realiteit dat in gegoede areas is daar mans wat aan vrouens slaan en vrouens wat aan mans slaan. En dit gebeur in ons gemeente ook. Ek weet nie van 'n spesifieke geval nie, maar ek weet in die gemiddelde huisgesin is dit in die gemiddelde woongebiede waar ons werk, is daar waarskynlik 'n man wat aan 'n vrou slaan hierso vandag of 'n vrou wat aan 'n man slaan. In 'n oomblik van woede. En dan nou môre sê eintlik nou, sê gou vir my nê, wat is die gevoel in jou wanneer iemand aan jou klap? Beleef jy daai seer? Beleef jy daai vernedering? Beleef jy daai dood? Dis waarvan Jesus praat. Nou Jesus praat spesifiek van net die mond, maar wanneer ek aan iemand geweld doen, dan is dit so goed soos moord. Is so goed soos moord. Nou, ek het vir julle gesê, die Here verwag van ons om 'n hoër standaard te lewe. Nou, ek kan ook my hande gebruik om, my liggaam gebruik om genade te wys. My liggaam gebruik om genade te wys. Matteus 8 vers 15, vat Jesus aan Petrus se skoonma se hand. Weet julle, dit is al verstom wees hoe baie raak Jesus aan. In Matteus 9 vers 29 sien ons Jesus gaan na die blinde man toe en hy raak aan hulle oë. Hy spoeg in die grond en hy raak aan hulle oë. Jesus was 'n baie raak mens geweest. Hy het baie gevat. In Markus 1 vers 41 doen hy iets wat ondenkbaar is. Totaal ondenkbaar is. Onthou, melaatse mense het gedog dit is hoogs aansteeklik. So hulle het melaatse mense uit die dorp uit gegooi dat hulle buite is en ons lees Jesus het die melaatse man aangeraak. Waar almal anders wegstamp en verwerp, raak Jesus aan. En as hy by sy liefde. En ek moet met my hande moet ek lewe bring. Wanneer ek aanraak, moet mense die Here se krag in ons beleef. Wanneer ons aanraak, die vrou wat Jesus se soem gryp, Jesus draai om en sê iemand het my aangeraak. Daar's krag, haat of genade en liefde. En ons moet lewe bring in hoe ons aanraak.